Goeiemôre almal en welkom by vandag se skaakles. Vandag gaan ons kyk na die Caro Kann defense of verdediging. Dit is 'n openingspel-takiek wat gebruik word deur swart om te antwoord op wit se beweging wat begin met E4. So die Caro Kann is bekend vir die sterk struktuur wat swart kan inneem, veral met die pionne. Dit is die hoofrede hoekom die speler wat swart speel die dag besluit om die Caro Kann opening te gebruik. So, kom ons kyk na hoe dit lyk. Dit is 'n baie goeie verdediging met baie weergawe, met ander woorde skuwe wat swart kan maak na die volgende openingsskuwe deur wit. Wit begin met E4, dan skuif swart C6 en hierdie is die bepalende beweging wat die Caro Kann bekend maak. Dan skuif wit D4 en swart skuif D5. Een van die hoofredes waarom swart hierdie openingspel-takiek gebruik, is om die koningins biskop, met ander woorde die biskop langs die koningin, te kan ontwikkel. Soos julle kan sien, is hierdie hele ry, die diagonale ry daar is oop vir die biskop om te kan beweeg. Van hier af is daar verskeie skuwe wat wit kan maak, soos byvoorbeeld E5, en dan kan swart byvoorbeeld die biskop beweeg na F5. Wit kan ook die perdjie beweeg na C3 of die biskop na E3. Die Caro Kann se basiese struktuur lyk soos volg. Met ander woorde, hier is die gewildste skuwe wanneer spelers hierdie openingspel-takiek gebruik. Dit is die perdjie word geskuif na C3 en dan vat die swart pion die pion op E4 en dan vat die perdjie die pion op E4. Van hier af kan swart verskeie bewegings maak. So swart kan aan die biskop ontwikkel, die perdjie ook buitentoe beweeg en verskeie bewegings maak om die stukke te ontwikkel. Om weer op te som, is hierdie die voordele vir swart wanneer dit die Caro Kann opening gebruik. Dit is 'n goeie sterk pionstruktuur vir swart. Die biskop op C8 kan gemaklik ontwikkel word, soos julle kan sien staan hy al daar, so hy kan vroeg ontwikkel word. En dit is veilig vir swart, met ander woorde, daar is nie so groot risiko betrokke nie. En dit is die Caro Kann openingspel-takiek.